Next. George Ortega, bet 28. How you doing tonight, George? Doing okay. How you doing? All right. 31, Johnny Ortiz. Johnny Ortiz, thanks, Johnny. Peter Sohn, bet 43. We're one. When folks come into South Park Inn, myself and the other case managers here try to find out exactly what brought them to the shelter, whether it's issues of substance abuse, of financial concern, or just loss of work, things like that that lead a family or an individual to come into the shelter. Jy sien 'n skuilplek vir haweloses en jy sien 'n kerkdiens wat begin en eindig en jy wonder, wat het die twee met mekaar te doen? Wel, die twee groepe mense is eintlik in 'n mate dieselfde. Kom aan, kry iets en moet weer gaan. As 'n mens enigiets van waarde wil hê, jong, as jy nou soos 'n bankrekening wil oopmaak, of jy wil 'n selfoon hê, of jy wil iets kosbaars koop, dan vra mense vir jou baie keer waar jy ook al gaan, het jy bewys van adres? Want die bewys van adres maak dat jy vertrou kan word. So, daar is die skriflesings, die plekke waar jy moet lees in die Bybel, ons praat vanavond oor wat is jou adres? Bespreek hierdie stelling. To abide in him is to live in ceaseless fusion with him. Staan daar in jou werkboek, bespreek hierdie stelling. Wat beteken dit, wat sê dit vir jou? Ek praat van 'n plek in jou verhouding met die Here, waar daar geen hindernis of skade wie is tussen jou swakheid en sy sterkte, of tussen sy verlange en sy vervulling. Jy moet mooi hieroor dink. Dink 'n bietjie na oor al die beloftes van die Here. En dan is dit eintlik jammer dat die meeste mense net 'n paar minute op 'n dag in die Here se teenwoordigheid deurbring of net 'n kerkdiens per week bywoon en dink dis genoeg. Ek kom aan vir my soppie en dan gaan ek. Kom aan vir my nag te slaap en dan gaan ek. Bespreek nou ook hierdie stelling. The shelter of God is not a place to visit, it is a place to dwell with him. Praat daaroor. Wat beteken dwell with him? Vir die wat hierdie plek ontdek het, is die teenwoordigheid van die Here nie 'n skuilings vir haweloses nie, maar 'n permanente adres. En wanneer jy 'n permanente adres het, dan word jy en die Vader een, want kinders bly by hulle ouers. Dan word jy in die Vader een. En wanneer jy in die Vader een is, dan word jy onderhou en lewe jy in en deur sy lewe, sy vermoë, sy wysheid, want alles wat die Vader het is joune, want jy het 'n permanente adres. Die Gees van die Here maak dan van jou sy permanente adres. Bespreek hierdie stelling. We become perfectly weak, unable to resist him. Praat hieroor. Perfectly weak, unable to resist him. Soos Jesus gesê het, doen jy dan ook niks uit jou eie nie, maar net wat jy die Vader sien doen. So, bespreek die volgende stelling. Jesus is our first choice, not our last resort. Die wat hierdie abiding place ontdek het, het hom ontdek wie jy bo alles liefhet. Ons word dan deur sy stem gelei en deur sy stem
terughou. Bespreek 'n bietjie daai stelling. Sy stem lei ons, maar sy stem hou ons ook terug. Sy stem sê gaan en sy stem sê stop. Ons word oorrompel en meegevoer deur sy liefde. Die Hooglied 2 vers 14 skrif wat ons al so baie met mekaar gedeel het wat sê oh my dove in the clefts of the rock in the secret places of the cleft let me see your face let me hear your voice for your voice is sweet and your face is lovely in the secret place. Het jy 'n secret place waar jy hom ontmoet by 'n permanent address? Ja, die eenheid van hart tussen Christus en sy bruid word dan 'n vesting. Dit is die skuilplek teen die aanslae van die lewe. Dis die plek waar jy weer kan heel word as jy stikkend is. Hier sê hy vir jou wat om te bid en hier word al jou gebede beantwoord. Ten spyte van ons swak plekke en foute, vir hom in die secret place is your voice sweet. En ten spyte van die laagste punte van jou lewe, your face is lovely in his eyes. En as jy hierdie goed verstaan, is jy op die plek waar al jou gebede geantwoord word. Turn.